So dames en here beweeg ons al hoe nader en nader aan die groot mens wêreld. En as jy nou mooi dink waar ons vandaan gekom het, ons het met julle eerste begin hierdie jaar met individue se boeke en se rekeninge en se finansiële state. Ons het altyd in die verlede met die ouens in die tweede semester vennootskappe gedoen en ons het besluit wel om dit vennootskappe glad nie meer 'n populêre ondernemingsvorm is nie. Gaan ons nie hierdie jaar aangaan met vennootskappe nie. Ons gaan eerder hierdie jaar begin met goed wat werklik waar belangrik is en waarmee jy heel waarskynlik vir die res van jou lewe te doen gaan kry en dit is groepsfinansiële state. Nou groepsfinansiële state is daar 'n hele aantal IFRS standpunte wat daarop van toepassing is. IFRS 10 gaan uit en uit oor gekonsolideerde finansiële state. Daar's allerlei vereistes waarin voldoen moet word. Daar's allerlei goed wat hy vir jou sê wat wanneer is 'n maatskappy 'n houer maatskappy, wanneer is hy 'n filiaal maatskappy. Al daardie tipe begrippe waarmee ons wel verder in hierdie studie eenheid te doen gaan kry. Dan kry ons ook 'n IFRS 12 en hy sê hoe moet die goed geopenbaar word. Hy sê as ek nou 'n belang in 'n ander onderneming het en ek gaan nou begin uitvind wat bedoel ek daarmee? Hy sê hoe moet ek dit openbaar? IAS 27 sê wel, al het ek 'n belang in 'n ander onderneming, gaan ek om een of ander rede nie sogenaamde gekonsolideerde state opstel nie. Elke onderneming gaan nog steeds sy eie finansiële state opstel en daar is allerlei vereistes en bepalings daar rondom. IFRS 3 sê daar is verskeie besigheidskombinasies en in die video's wat jy gaan kyk in hierdie leereenheid in hier en daar, bespreek ons dit en die besigheidskombinasies wat jy kan kry is of groepsmaatskappye wat gekonsolideer word. In sekere gevalle kry ons verwante maatskappye. Dames en here, as jy in 'n video die woord associated companies hoor, dan beteken dit is verwante maatskappye en daar pas ons ekwiteitsrekeningkunde toe. Nou dit doen jy eers volgende jaar en dan kry ons gesamentlike ondernemings. Nou gesamentlike ondernemings is wat hulle noem joint ventures in die een en joint operations. So die een is 'n moenie my vra wat dit in Afrikaans nie. Maar die een gaan ek en ek voeg sekere belange by mekaar van ondernemings om 'n sekere doel te bereik en in die ander een is dit 'n samewerkingsooreenkoms tussen twee ondernemings kom ons sê om 'n sekere doel te bereik. So in hierdie groepstate studie eenheid gaan ons en ons gaan op konsolidasies gaan ons fokus. So jy moet weet wanneer gaan 'n ondernemings gekonsolideerde finansiële state opstel? Daar's reëls en regulasies daarvoor. Jy moet weet hoe moet dit opgestel word en jy moet ook weet hoe om sekere goed te gaan uitwerk. Nou, in die groepstate handboek, nou jy hoef hom volume 1 of jy nie hierdie jaar al aan te koop nie, maar jy sal hom volgende jaar wel moet aankoop want volgende jaar gaan jy jou wat verder. In jou derde jaar gaan jy nog verder. Jy doen groepstate dames en here tot en met jou CA-eksamen en daarna doen jy dit in die praktyk. So dit is werklik waar baie belangrik. Nou in die eerste hoofstuk van daardie boek groepstate gaan dit oor wat is die basiese kenmerke van 'n groep? En dan hoe om dit te kan toepas, hoe om besprekingsvrae daar rondom te kan antwoord en hoe om berekenings daar rondom te doen. Nou waar dit gaan oor groepe, entiteite en ek gaan vir jou nou mooi verduidelik wat is 'n groep. Dan moet jy die volgende goed kan bespreek. Jy moet kan bespreek wat beteken die begrip beheer? Wanneer beheer een maatskappy 'n ander maatskappy? Jy moet die begrip aandelekapitaal in 'n groepskonteks kan bespreek en kan bereken. En jy moet weet wat beteken stemreg en wat is die impak van stemreg op die samestelling van 'n groep. En dan natuurlik as daar 'n groep tot stand gekom het, wat gaan die konsolidasie prosedures wees om gekonsolideerde finansiële state te kan opstel en dan natuurlik ook jou opinie daaroor uit te spreek. Nou daar is 'n klompie goed wat jy moet weet. Nou dames en here, ek gaan nie baie verder in hierdie eerste videoetjie gaan as net of jy die inleiding te gee nie, want wat jy nou moet doen is jy moet nou hierdie videoetjie pause
En dan die eerste ding wat jy gaan doen is, jy gaan kyk vir my na hierdie YouTube video. En in hierdie YouTube video verduidelik hulle aan jou wat is 'n houer maatskappy. Nadat jy dit gedoen het, dan gaan kyk jy vir my asseblief na hierdie YouTube videoetjie, want daar verduidelik hulle vir jou wat is 'n filiaal maatskappy. En in die derde videoetjie gaan kyk jy vir my wat beteken dit as een maatskappy 'n ander maatskappy beheer. Nou ek wil graag vir jou daai drie goeders gaan verduidelik, verder verduidelik aan die hand van Naspers. Naspers is die maatskappy in Suid-Afrika wat die grootste markkapitalisasie het. Met ander woorde, hulle by verre is hulle waarde van hulle aandele die grootste van alle aandele wat gehou word deur enige maatskappy wat deur die effektebeurse, hy is wel ook op albei effektebeurse gelys. So hy is gelys op Johannesburg effektebeurs sowel as op LTX effektebeurs. Dan hierdie ouetjie wat jy hier in die middel sien, Prosus. Prosus is die gedeelte waar hulle al hulle buitelandse internetbelange op gaan noteer het. Onlangs, dis seker nou omtrent 'n jaar terug wat hulle dit gedoen het. Nou Prosus is 'n Naspers maatskappy. Jy sien daarso dat Naspers het 73% eienaarskap in Prosus. Wat beteken dit? Dit beteken van die uitgereikte gewone aandele wat Prosus het. Besit is Naspers die aandeelhouer van 73% van daardie aandele. So dis baie duidelik dat Prosus word beheer deur Naspers. Prosus word besit deur Naspers. Die ander 27% aandeelhouding word deur verskeie individue gehou of maatskappye, maar hulle is elke ouetjie het maar 'n baie klein gedeelte en daar's geen manier wat hulle enige beheer kan uitoefen oor 'n maatskappy soos Prosus nie. So die houer maatskappy, dis waar die houer vandaan kom. Die houer maatskappy, in Engels noem hulle dit of 'n holding company of 'n parent company. Ifris hou daarvan om te praat van parent company, maar in die algemene spreektaal sien ek baie meer holding companies as parent companies. So Naspers is die houer maatskappy. Met ander woorde, hy is die ou wat Prosus beheer. Hy is die ou wat aan Prosus dikteer wat is die beleid wat Prosus moet volg. Hy is die ou wat die belangrike besluite wat Prosus moet neem ten opsigte van waar gaan hy heen, wat gaan hy doen, wat is sy strategie vir die toekoms. Daar speel Naspers 'n ongelooflike belang, want omdat hy so groot eienaar is in Prosus, kan hy ook dikteer wat in Prosus moet aangaan. Nou soos ek sê, Prosus is in Nederland gelys, dit is waar sy hoof of genoteer, dis die mooiste Afrikaanse woord, is genoteer in Nederland. Hy is egter ook op die Johannesburgse effektebeurs genoteer, so hy het wat hulle sê in Engels 'n dual listing. Hy het 'n tweeledige notering hier en in Nederland. Goed, nou al sy internasionale internetbelange sê ons, het hulle in Prosus in, het Naspers in Prosus ingesit. En die rede om Prosus te geskep het oorspronklik was om waarde te ontsluit uit Naspers in. Ons sê Naspers omdat hy so groot markkapitalisasie het en Prosus het 31% was altyd net Naspers 31.1% belang in Tencent. Tencent is 'n groot, vir die ouens wat dit nie weet nie, 'n groot Chinese internetmaatskappy. Baie internetspeletjies. Die groot WeChat, daardie TikTok, dit behoort ook aan Tencent. Tencent, dames en here, doen fantasties oor die afgelope paar jaar. En omdat Naspers nou Prosus 'n 31% aandeel in hierdie maatskappy het, het dit tot 'n groot mate bygedra tot Naspers se groot sukses oor die afgelope aantal jare. Nou, jy weet, hierdie onderskeide vir jou, wat was in 2019 sy inkomste syfer? $16.83 miljoen. Dis net Prosus se gedeelte, né? En van daardie $16.83 miljoen, uit Tencent $14.457 miljoen bygedra. So jy kan duidelik sien wie slaan die kitaar nou hierso, waar
Rose se sukses, sy wel eintlik sy bestaan is in 'n groot mate afhanklik van Tencent. Wat natuurlik ook baie riskant is, nê? Want as die Chinese regering môre besluit, kyk maar, ons nasionaliseer die ding en klaar uit te gedaan, daar gat julle. Kan jy dink wat gaan dan gebeur met Naspers? Ek sê nie dit daar's nie sprake daarvan nie, maar dis 'n risiko en 'n mens moet altyd daai risiko's in aanmerking neem. Goed, dan het Naspers ook 'n 96 as ons nou nader huis toe kom, 'n 96% belang in Takealot. Nou julle almal ken Takealot. Ek dink ek is mal oor Takealot. Ek bestel baie goed op Takealot want dit is so gerieflik en dit is so lekker om so op die aanlyn te gaan koop en hulle lewer dit vir my by my huis af. Is fantasties. So ek is mal oor Takealot en dan sê hulle Takealot is 'n groot bydraer tot hierdie 1.84 miljoen dollar se inkomste wat uit hierdie been uit dan gegenereer word. Dan is Naspers ook al hy het 100% belang in Media 24. Nou onder Media 24, daar sou dit ons goed soos Property 24, News 24, al hierdie 24, Fin 24, al daai 24 goeders lê almal in Media 24. En dan ook 'n deel hiervan op 'n stadium kan jy ook sien 'n MultiChoice. Ek dink ek het daar nie een waar MultiChoice dan op verskyn. MultiChoice en al daardie tipe goeders is dan ook deel van Naspers. Maar as ons net hierdie oorhoofse struktuur hierbo kyk, dan sien jy Prosus word 73% besit deur Naspers. Naspers beheer Prosus. Naspers besit 96% van Takealot. Verseker beheer hy Takealot en natuurlik 100% van Media 24. So Prosus en Takealot is wat ons noem filiale van Naspers. Media 24 is 'n vol filiaal van Naspers. Vol filiaal omdat Naspers 100% van sy aandeelhouding besit. Nou, die Naspers groep bestaan dan uit Naspers, Takealot, Prosus, Media 24. Daar is hier hoekom, want daar is een gemeenskaplike faktor hierso en dis Naspers. En omdat Naspers 96% van Takealot, 73% van Prosus en 100% besit van Media 24, as ek net na die maatskappy Naspers gaan kyk, is dit nie eers 'n fraksie van die inkomste en die bates waarop hy geregtig is nie. Natuurlik die laste ook, nê. En dit is waar die hele begrip van gekonsolideerde finansiële state vandaan kom. Hy sê Naspers heel waarskynlik as hy na sy eie finansiële state gaan kyk, sit met net 'n klomp beleggings en daai beleggings is beleggings wat hy klaar in proses en waarin hy ook al beleggings is. Maar daar gebeur nie baie handelsaktiwiteite in Naspers self nie. So Naspers het die besit die aandele in hierdie maatskappye en die handelsaktiwiteite vind hoofsaaklik in hierdie filiale plaas, nie in Naspers self nie. Maar Naspers besit die filiale. So ek kan nie as ek net Naspers se eie finansiële state opstel, dan gaan hy hier belegging in A, van Takealot belegging in Prosus, belegging in Media 24 of wat hy ook al betaal ek vir daardie aandelehouding, dit gaan daar lê. Maar as ek kyk na sy inkomste staat, wat gaan daar sou lê? Miskien dividende ontvang wat hy van hierdie ouens af kry. En dis dit. Maar is dit reg? Is dit werklik so? Is dit regtig verteenwoordigend van die inkomste waarop Naspers van geregtig is? Is dit regtig verteenwoordigend van al die bates wat eintlik indirek aan Naspers behoort? Nee, dit is nie. En dit is hoekom al gesê het goed. Naspers moet sy eie stel finansiële state hê. Hy moet maatskappy finansiële state hê. Maar dan, om die prentjie in perspektief te sien, met Naspers gaan en hy moet gekonsolideerde finansiële state gaan opstel. Nou wat beteken dit in plain simple Afrikaans? Dit beteken, in sy gekonsolideerde finansiële state, gaan hy al hierdie bates, wat in al hierdie filiale van hom lê, gaan hy bymekaar tel en hy gaan sê, maar dit is eintlik my bates wat ek beheer. En hy gaan sê, dit is my bates. Hy gaan die laste van al hierdie ondernemings bymekaar tel en hy gaan sê, maar al hierdie laste eintlik, daar so waar dit saak maak,
behoort eintlik aan my. So ek moet eintlik alles bymekaar gaan tel. En dan gaan hy sy deel van die winste van al hierdie ondernemings bymekaar tel en sê maar dis eintlik my wins. So hy gaan 96% van Takealot se winste vat, 73% van Prosus se winste vat en natuurlik 100% van Media24 se winste vat en hy sê hoorie sommer dis eintlik mos my winste. Nie net die dividende wat julle betaal het nie. Daai winste kan ek vir regtig maar sê behoort eintlik aan my. So in my gekonsolideerde state gaan ek nou inkomste gaan toon wat alles bymekaar sit en dan gaan ek sê aan die einde van die dag as hy nou al die inkomste en uitgawes bymekaar getel het, dan gaan sê ek 4% van Takealot behoort aan iemand anders wat nie ek is nie. So 4% van Takealot se inkomste moet ek nou gaan aftrek uit my inkomste staat uit en hy noem dit die nie beheerende belang. So die nie beheerende belang gaan 4% van Takealot se netto wins te kry. En Prosus gaan 27% nie beheerende belang sy hulle gedeelte van sy wins te kry, want ek nou gaan aftrek van die totaal wat hy alles bymekaar getel het. Natuurlik 100% gaan by hom bly, want daar is niemand anderste wat 'n belang het in Media24 nie. As ons dan beweeg na die staat van finansiële posisie toe, ons het klaar gesê gaan my al die bates van almal bymekaar tel, die laste van almal bymekaar tel, maar waar dit gaan oor ekwiteit, gaan hy slegs sy ekwiteit wys. Hy gaan nie meer die belegging wat hy gemaak het in al drie hierdie maatskappye apart toon nie, want dit dan nou uitgehaal op konsolidasie en hy gaan die gekonsolideerde wins wys van die hele groep in plaas van net sy eie, die gekonsolideerde wins, maar dan ook gaan hy in sy ekwiteitsgedeelte die totale nie beheerende belang. Met ander woorde, daai gedeelte van die buiteaandeelhouers, die 4% hier en die 27% daar. Hulle gedeelte van die bates en laste, met ander woorde, die ekwiteit, want bates min laste is gelyk aan ekwiteit. So daai ouens se gedeelte of se belang in die totale ekwiteit van Takealot en Prosus, dit gaan hulle dan in die gekonsolideerde staat weer uithaal. So waar ek sê bates minus laste is gelyk aan ekwiteit, gaan die ekwiteit wat die buiteaandeelhouers is, sal dan daardie ekwiteit, totale ekwiteit van Naspers regtrek om dan net 'n weerspieëling te wees van die groep. Met ander woorde, 96% en die 27%. Daar is die sippe goed nie. So ek hoop jy het nou meer 'n beter prentjie van waar kom gekonsolideerde state vandaan. Kom ek het nog vir jou nog 'n prentjie van hoe werk Naspers. Kyk hoe werk Prosus nou weer. Ons het gesê Naspers het 73% in Prosus, nê? Nee. En daai 73% Prosus is nou sy buitelandse belange. Daarom sê hierdie Prosus is so groot, hy is die grootste internetmaatskappy in Afrika, sowel as die grootste internetmaatskappy wat in Europa genoteer is. So, dit is nogal 'n groot prestasie vir Suid-Afrikaners, want Naspers het begin in 1915 of 13 of een of ander taal met 'n koerantjie, die Volksblad. En Naspers het so groot geword en so fantasties gepresteer en ek is 'n groot fan van Naspers. So dit het net geboom oor die afgelope jare. En die rede hoekom dit geboom het is omdat hulle nie gebly het by gedrukte media nie. Hulle het hulle vorige CEO Kobus Becker het hulle oorsee gestuur, hulle het vir hom 'n sabbatical gegee vir 'n jaar. En hy het al hierdie goed geondersoek en dit is onder sy leiding wat Naspers hierdie groot beleggings gemaak het in onder andere Tencent, MailRU, dis 'n groot ding in Rusland, MailRU. So dit is waar hierdie tipe beleggings vandaan gekom het en is hierdie tipe beleggings en hierdie visie vir op die toekoms wat Naspers dan so geweldig suksesvol gemaak het. So Prosus op sy beurt bestaan 31% behoort aan Prosus, MailRU 29%, dan het hy online classifieds, daar's 'n klompie maatskappye. Food Delivery, Mr. Delivery Man, wat is Mr. D, hy behoort plaaslik, daar's ons Mr. D plaaslik, hier is sy plaaslike belange. Takealot, Mr. D, Media 24, dit is sy plaaslike belange. Hier is die internasionale weergawe van Mr. D, Delivery Hero,
iFood en Swiggy. So dis 'n verskillende lande ook. Jy kan maar geoplees hier oor as jy daar belangstel. En dan het hy ook ander betalingsmeganismes, internetbetalingsmeganismes wat hy geskep het. Ek dink PayPal is ook deel van Prosus, eMac, Prosus Ventures ensovoorts. En dit gaan oor betalings wat dan veilig oor die internet gemaak kan word. So, in totaal, omdat Naspers 73% van Prosus beheer, en Prosus die beheer het van Tencent. Nou kom ons praat daaroor. Kan jy sien dat Prosus slegs 31% belang in Tencent het? Nou, duidelik het hy nie die meerderheidsaandeelhouding in Tencent nie. Maar hy het die grootste aandeelhouding van 'n enkele aandeelhouer in Tencent. Nou wat beteken dit dan? Dit beteken in 'n groot mate beheer hy dan wat in Tencent aangaan. En omdat hy beheer uitoefen oor Tencent, al het hy nie 'n meerderheidsbelang nie, is Tencent dan ook 'n filiaal van Prosus. Dis 'n paar interessante opmerkings oor Prosus. In Tencent, Naspers, the most valuable public company in Africa, will list Tencent and all its non-South African interest assets on the Euronext Amsterdam, making it Europe's largest listed consumer internet company by asset value. Prosus, as the new company is known, jumped 29% above its reference price on 8:04 AM, dis toe hy genoteer is in Amsterdam. En daarso is die markkapitalisasie op die datum wat hy genoteer was, 2 triljoen Suid-Afrikaanse rande, 123 biljoen euros. Tencent has been one of the most successful investments in the history of investing, and it's one that enabled Naspers to add a 2 trillion rand to the JSE over 18 years, at huge benefit to South African savers. Manne, ek gaan nie om hier daarna kyk nie, dames julle ook, 2 trillion rand in my boeke is flippin' baie geld. So Tencent, a Chinese company, 31% owned by Naspers, has had a storming year, with a share advancing by 43.4%, valuing the company at $673.5 billion, and making it the world's second largest social media operator after Facebook. So, baie, baie successful, maar ook, soos ek sê, baie riskant. So wat ons nou hier gesien het, is dat ek het een maatskappy wat aandele gaan koop in 'n ander maatskappy. En wanneer dit dan gebeur, dan sê ek, waar hulle 'n meerderheidsaandeelhouding het, dan beheer hy die ander maatskappy. So waar hy dit uit nie ook noodwendig meerderheidsaandele nodig om beheer uit te oefen nie, dit het ons nou net gesê, maar as hy die grootste gros aandeelhouding in 'n maatskappy het en hy kan beheer uitoefen oor die rigting waarin hierdie maatskappy waarin hy die aandeel gekoop het, as hy kan beheer uitoefen oor die besluite wat hulle neem, wat hulle in die toekoms gaan beïnvloed, dan kan hy sê, maar hierdie maatskappy, alhoewel ek nie die meerderheidsaandeelhouding het nie, beheer ek en daarom is hy dan 'n filiaal van my. Nou daai maatskappye, hulle vorm dan almal een groep maatskappye. So vir daardie groep maatskappye moet ek dan op die einde van die dag een stel gekonsolideerde finansiële state opstel. So vir elke finansiële staat wat jy het, vir jou inkomste staat, jou staat van finansiële posisie, jou staat van verandering ekwiteit, jou kontantvloei staat, al daardie state word dan ook opgestel op 'n gekonsolideerde basis. Nou die houermaatskappy, soos Naspers byvoorbeeld, Naspers, wanneer hy sy state bekend maak, gaan Google dit 'n bietjie, gaan kyk hoe lyk sy state, gaan jy sien Naspers en dan gaan jy sien daar is 'n kolommetjie wat sê company, twee kolomme met vergelykende syfers en dan gaan daar staan group, ook met twee kolomme wat is gekonsolideerde syfers. Nou die group gaan dan oor die gekonsolideerde state en die company gaan dan net oor Naspers self sy eie state. Dames en here, ek wil hê jy moet hierso gaan
en jy moet vir my asseblief na hierdie YouTube video's gaan kyk, dit verduidelik vir jou nog mooier, wat is gekonsolideerde state, gaan kyk, dit is nie lang video's nie, gaan kyk na hierdie twee, baie oulike video's, en dan gaan kyk jy vir my hierso, na wat is beheer, ook baie oulike video's, voordat ons verder gaan.